Julle, kyk hier, ek was stout en die is so awesome. Hoorie, as dit kom by Kersfees, is dit vir my asof elke jaar raak ek net al hoe meer uit idees uit wat om vir mense te kry vir Kersfees. Want mens wonder altyd, gaan hulle daarvan hou? Hulle is nie meer lus vir ou se Heavenly nie, want hulle kla daarna, want hulle sê hulle gee dit weer na die tyd vir hulle verjaarsdag. Vir ander mense is 'n verjaarsdag weer wat in Januarie verjaar weg, so dan voel ek jammer vir hulle. Maar ek meen, ek hou van ou se Heavenly. Lyk lekker. Maar in elk geval, toe het Essence bietjie verder gedink en hulle het 'n DIY Advent kalender uitgebring. Julle, hoe cool is dit nie? Hierdie is die perfekte geskenk as jy 'n tiener het of wat begin explore met make-up produktjies en goedjies. Ek mag nie skoene vat nie. En nie as jy 'n boerboel het nie, hy sal dit opeet. In elk geval, nee, hy los my skoen. Hy wil my skoen uittrek. Hy weet ons gaan amper ry en hy like dit nie. Maar in elk geval, of as jy 'n vriendin het wat lief is vir grimering, en Essence is net een van daai OG produkte. Jy weet, hulle kom altyd met die awesomeste goed uit, die mooiste goeders, die mees bruikbaarste goed en bekostigbare goeders. Bekostigbaar. So kom ons kyk wat kry ons alles in hierdie boks, julle. So, jy kry jou sakkies. Hierdie is so oulik, want jy moet elke dingetjie self verpak in die nommer en die dag wat jy graag wil. So daar's 'n lekker groot sakkie en dan is daar 'n klomp kleiner sakkies en dan die design ook verskil ook so bietjie van sakkie tot sakkie. Hoe cool is dit nie? Dit is vrek oulik. So jy kan hierdie, nee, los nou my make-up goed uit. Lyk my ons gaan maar moet begin grimering uitbring vir my boerboel ook. Al is hy 'n seentjie, hy wil ook grimering speel. Maar in elk geval, julle, so hierdie is actually verskriklik, verskriklik oulik. So jy kan dit individueel lekker onder die Kersfeesboom pak en dan moet jou dogter of jou suster of jou ma of jou tannie of whoever elke dag 'n pakkie onder die boom vat en dit oopmaak en dan kry sy 'n Essence verrassing. En dan natuurlik kry jy jou nommertjie labels. Dit is so cool. So jy plak dit op jou sakkie vir die dag wat jy dink daai geskenkie moet daarin wees. Maar julle, kom ek wys julle. Ek gaan nie nou vir julle dit ding pak nie. Ek gaan dit pak net nie nou dadelik nie. Ek wil julle net wys wat is daarin, want ek is so excited. Okay, so ons ken Essence hou van hulle neon nail stickers. Ek dink hierdie was deel van laas jaar se advent calendar, as ek dit nie mis het nie. Maar dit is vrek oulik. Nee, een van daai mystery boxes, een van daai mystery. Maar dit is verskriklik oulik. Ek weet my skoonsister se dogters het dit gelove. Love, love, love. Hulle het die hele Desember elke keer 'n ander stickertjie op die naal gehad. Dit is baie oulik. Kyk net hierso, seën. Nee. En dan kyk net hierdie oulike powder sponges. Julle, hoe cute is dit nie? En ons twee sissies. So Essence, dankie. Hierdie gaan my help om nou vir hulle elkeen 'n geskenkie te gee. Nee. Kan julle dink dat ek nou met die mannetjies sou moet sukkel en make-up? Nee. Julle, en kyk hoe cute is hierdie. Daar's twee van hierdie verskillende kleure. Kyk net hoe oulik is die nie, julle. Gou in jou handsak gooi, het jou eyeshadows, jy gou-gou wil ietsie net verander of 'n bietjie glitter bysit vir die aand. You've got it. Ek gaan vinnig gaan, want die tyd gaan uithardloop. Hier is 'n mooi groen enetjie ook. Kyk net hoe mooi is dit nie. Dit is verskriklik mooi, hierdie kleure, julle. Oh, dit is stunning. Love it. Dan julle, 'n lash comb. Hoe oulik is dit nie? As jou mascara klamp, vat jy die dingetjie en kam hom deur. Dit is so oulik en jy kan hom opvou en bære en in jou handsak gooi. Julle, natuurlik brushes. Ek love Essence se brushes. Mal, mal, mal daaroor. So hierdie is altyd 'n handy tool in 'n advent calendar. En hierdie is jou DIY, so jy kan besluit watse dag hulle hom moet kry. Dan natuurlik is daar twee nail buffers, baie oulik, weer eens soos ek sê, twee, so hulle gaan baie happy wees as ek die vir hulle in hulle geskenksakkies sit. Julle, hierdie is baie cool. Ek het laas jaar een van die groenes dink ek gehad en hulle het dit gelove. So hier's nou weer enetjie, hulle gaan dit weer love. Dit is so oulik, is color changing lipstick. Julle, ek wil dit nie oopmaak nie, want ek gaan dit definitief as 'n geskenkie gee. En dan all about the matte setting poeier en hy het sy eie sponge by. Hoe cool is dit nie? En ons weet hulle poeiertjies is baie lekker. Dan natuurlik 'n bietjie skincare, julle. Hello Good Stuff Skin Perfecting Toner Clears Minimizes Pores Skin Less Oily. Dit is so oulik en is 'n lekker groot size, julle. 10, ag, 100 ml. Hy gaan jou 'n rukkie hou hierdie. Dan is daar twee Cutexes. Julle, kyk hierdie kleure, hierdie geel is deesdae in die mode. Ek sien die mense love dit en dit is 'n baie mooi kleur. En natuurlik enetjie met bietjie van 'n glitterbom in. Hoe cool is dit nie? Dan julle is daar mascaras. Ons weet Essence en hulle mascaras is OG. Love it. Die Double Trouble, ek het hom al vir julle review, hy is uitstekend. En dan natuurlik Another Volume Mascara, Just Better. En hy het hyaluronic acid en panthenol in. Hoe cool is dit nie? Hom gaan ek vir my vat, want ek wil hom try. Hierdie ene het ek een van. Dan is daar die What the Fake Extreme. Julle, ek het al vir julle 'n review oor hom gelos. Ek dink dit was toe hy net gerelease het. Love it, love it, love it, love it dat hy nie daai chilly brand het nie, maar meer 'n cooling, tingling brand. So hierdie is absoluut love it. Dan is daar 'n Juicy Bomb. Julle, ons weet, as ons sien Juicy Bomb, weet ons net hy gaan wen. Dit is amazing. Julle, daar is dan ook twee lip liners. Hoe cool is dit nie? Een in die kleur Honestly, amper soos honestly, Honestly, en een in die kleur Happy. Dis mooi kleure. Ek dink hierdie enetjie baie mooi by 'n nude lippie werk. Love it. Dan is daar 'n lekker liquid eyeliner. En daar staan extra long lasting. Very nice. Hier is alles handige goed wat jy elke dag kan gebruik. So wie ook al jy dit voor gee as 'n geskenk, they're gonna love it. En hierdie is die cranberry lip oil, julle. Hoe mooi is dit nie? Love it. En dan is daar twee lipstiffies, julle. So ek gaan definitief een van my vat, want ek het nog nie hierdie probeer nie. Dit is the Slim Stick Essence Long Lasting Lipstick. Cool is dit nie? En dan hierdie is in die kleur Chocoholic. Jy hou van chocolates. En hierdie een is Brick Road. Ek en jy gaan mekaar nie vandag mooi verstaan nie. Julle, en dan is daar natuurlik 'n beauty blender, een van my favourite goedjies om grimering mee aan te wend. En ek het hierin gehou vir laaste, want die is net van een van my favourite produkte van Essence, is hulle Hydro Gel eye patches. Julle het net 30 stelle in. Net hierdie alleen moet jou oortuig om hierdie DIY te wil doen. Hoe cool is dit nie? So julle, ek is in my noppies. Ek kan nie wag om hierdie te pak nie. Ek sal 'n video vir julle maak van hoe doen 'n mens dit. Hierdie was nou net 'n product reveal dat julle kan sien wat kom alles hier in. En julle, ek dink dis absoluut werd dit. Hy's net so oor die R500 op Amazon beskikbaar. En wie gaan nou nie van so 'n geskenkie vir Kersfees hou nie? Flippe 24 produkte vir net so oor die R500. Jy kan jou wat verbeel. Julle weet wat kos grimering deesdae. In elk geval, julle, so gaan kry jou nou, gaan bederf jouself of gaan bederf 'n vriendin of 'n sussie of 'n niggie of 'n kleinkind of net wie ook al jy wil, want hierdie is definitief spoils. Julle moet 'n awesome dag hê. Okay, bye.